Hoor Gesprekke 26 vers 4, né? En hierdie, ek sê mos, dit is een lewenswyse wat die Here my geleer het, maar het is baie moeilik om het toe te pas, so vraag vir wysheid. Antwoord het dwaas nie na sy sotheid nie, zodat jij ook niet net soos hy word nie. Nou, baie mense sal nou sê, daar is een contradiction tussen vers 4 en 5, ek het gauw vir julle verduidelik. Vers 4 sê vir ons, antwoord het dwaas nie na sy sotheid nie, zodat jij niet net soos hy word nie. Dit sê vir ons, moet nie een dwaas op die manier antwoord soos wat hy jou antwoord nie. As het dwaas op jou vloek en skel, moet nie op hom terug vloek en skel nie. As het dwaas jou sleg sê, moet nie om hom terug sleg sê nie. As een persoon wat dwaas op die, dat sê mense, jy kan nie sê, hy is dwaas, jy oordeel. Nee, jy kan. Jy kan duidelik sê, as iemand buitenkant Godse woord optree, is hy dwaas. So, jy moet ek een onderskei, moet nie een dwaas antwoord na sy sotheid nie. Zodat jy nie ook net soos hy word nie. Want op die einde van die dag, weet jy wat, ek sit in baie keer in die geval en dink so myself, weet jy, kijk, ek is mens daarom sy pens, ek word ook kwaad vir mense. Ek word ook omgekrap vir mense. Kijk, ek het, ek my ook maar lekker strip vir mense. Dit is so, vooral as jy nie lus is vir iemand sy nonsens nie, en dan hou aan en aan en aan en aan en aan. Julle verstaan wat ek meen. En dan raak ou so, en wat sê die woord van hier van? Antwoord het dwaas nie na sy sotheid nie, so dat jy nie ook soos hy word nie. Dan sal ek sê, weet jy wat, bly stil, ignoreer hulle flat out. Hy sê eerste antwoord het dwaas nie na sy sotheid nie, en die tweede ene sê, antwoord het dwaas na sy sotheid. So wat bedoel hy? Kyk goeie, antwoord het dwaas nie na sy sotheid nie, so dat jy nie ook net soos hy word nie. Dit spreek van, moet nie om antwoord op sy manier nie, moet nie soos hy word nie. Moet nie op sy vlak daal nie, ja. En dan vers 5 sê, antwoord het dwaas na sy sotheid, zodat hij niet wijs is in sy eie oë nie. Daai praat hy van, wanneer jy om antwoord, moet jy om antwoord, nie na sy sotheid nie, maar jy moet om antwoord met wijsheid van God, zodat hij wijs kan word. Zodat hij niet wijs is in sy eie oë nie, zodat hij wijsheid kan vind. En dit is waarvoor ek baie keer sê, Here, help my, as ek met mense deel, of met situasies deel, om hierdie ding toe te pas. Want hier krijg baie mense, hulle gil, hulle sal op jou gil en skree, hulle sal tekeer gaan, hulle sal tekeer gaan, ek sê, ons hierdie ouens wat so dwaas handel met Godse woord. Here, hoe hanteer ek hierdie ouens? Daar is hy. Partykeer gebruik jy sy eie logika, net om vir hom te wys, nou redeneer jy soos 'n sot. En dis wat die Here van praat om te doen, om hom daai manier reg te help, dat hy sê, dat hy kan sien, hy redeneer soos 'n sot. Maar moet nie op sy vlak daal nie, moet nie dit op so doen nie. Maar dis waar ek vanavond wil praat, nou, waar ek eindelijk wil praat is, ons is bezig met geestelike groei, met die hele reeks van geestelike groei. En jy kan het verwerp, jy kan dink, ach wel, jy kan het hoor, maar het gaan jy niks help as jy dit nie gaan toepas nie. Jy kan al die wysheid hoor, jy kan hoor van hoe om 'n man na Godse hart te wees, jy kan hoor, soos wat ek vanmorgen gebedien het, hoe om in die geest te wandel, jy kan al die goeders hoor, maar as jy dit gaan toepas nie, beteken het vir jou absoluut niks. Nou vanavond wil ek kortliks met ons praat, ga nou na Matteus hoofstuk 6 toe. Matteus hoofstuk 6. Nou ek gaan vir jou beginsels gee, net simpel beginselkies, makkelike beginsels. Weet jy wat, die evangelie is nie moeilik nie, Godse woord is nie moeilik nie. Al wat ons moet doen is, dit is hier vir ons gegee, ons moet dit net toepas. Ons moet dit letterlik net toepas. Matteus 6 daar vanaf vers 1, pas op dat jylle nie jylle liefdadigheid voor die mense bewys, om dier hulle gesien te word nie. Nou hoor nou baie, baie mooi. In vandagse tyd krijg ek dit nogal baie, vooral in die kerke wereld. Ja, baie mense sal wys wat hulle bedienings doen, ek meen ons bediening doen het ook, wys op Facebook wat ons doen, so dat mense kan sien, die wie wil betrokken raak daarby, om betrokken te raak daarby. Maar as een verskil, om, ek wil eindelijk sê, jou perels voor die varke te gooi, as om Godse koninkryk uit te dra. Bedoel dit daarby, wees oppas dat jylle nie jylle liefdadigheid vir die mense bewys om dier hulle gesien te word nie. Waarvan praat hy hier? Praat van skynheiligheid eindelijk. Ek doen goed aan mense net om aanvaard te word. Net om in mense se oë goed te lyk. En net om mense te impress. Maar eindelijk wil ek nie liefdadigheid bewys nie. Eindelijk wil ek nie betrokken raak by hierdie saak nie. Eindelijk wil ek nie hierdie persoon of die persoon help nie. Ek wil nie eintlik nie. Ek doen het maar net ter wille van, om mense gelukkig te maak. Dit is dieselfde met die werk van die Here. Kom, ek gaan een voorbeeld gee daarvan, as ek vat aan ons eie bediening, met die werk van die Here, as het kom by uitrek en goed is. Jy wil nie betrokken raak nie, maar jy doen het om mense tevrede te stel. Dit is basis dieselfde beginsel. Moet nie liefdadigheid bewys, net om dier mense gesien te word nie. Kyk wat sê die Here, anders het jylle geen loon
bij jullie vader nie, wat in die hemel is nie. Je sê, wat doen ons? Ons gooi eigenlijk ons eie loon weg, door murmurering. Ons gooi ons eie loon weg, door, ook al ek sê, ons eie ijdele selfsug. Ontneem ons onszelf van Godse seën. Ek het al baie keer vir mense gesê, as jy nie iets vir God wil doen nie, moenie geforseer word om het te doen nie. Want jy ontneem jouself van een seën. God kan nie iets seën wat uit 'n swaar hart kom nie. Dis hoekom God praat, as ons praat oor die beginsel van saai en maai, wat hy praat in die nuwe testament, waar hy sê, dat God het 'n blymoedige gewer lief. Dit gaan nie net oor geld nie. Dit gaan ook oor Godse koninkryk, dit gaan ook oor die werk van die Here, dit gaan ook oor die houding en die attitude waarmee ek alles doen. God het 'n blymoedige gewer lief. Baie keer, ek versê ons, baie keer voel ek ook, ag Here, ek wil nie kerk toe kom nie. Maar weet jy wat, dan sê die Here vir my, waarom kom jy kerk toe? Kom jy kerk toe vir mense of kom jy kerk toe vir my? En dit is baie maklik om in daai ding te val, om te sê maar, Here, dit raak 'n las. Die bediening raak 'n las. Weet jy, om jy te dien, om jy pad te stap, dit raak 'n las, dit raak moeilik. En wat sê die Here, pas op dat jylle nie jylle liefdadigheid voor die mense bewys om deur hulle gesien te word nie. Ek wil eigenlijk hier een beetje van aan te sê, pas op om nie die Here te dien, of om die Here te dien, net om deur mense gesien te word. Om mense tevrede te stel nie. Nee. Vers 2, wanneer jy dan liefdadigheid bewys, moet nie een trompet voor jou blaas, soos die geveinses in die synagoges, en op die straat te doen nie, dat hulle deur die mense geëer kan word nie. Verwaar ek sê vir hulle loon weg. Nou hier wil ek gaan 'n bietjie aan gaan sluit, as jy al my reeks gekyk het oor Islam. Wat glo die moslims? Die moslims sê die sien, as hulle iets doen, vooral, daar is een spesifieke dokter, moslim dokter wat ek nou ken. Elke keer wanneer hy iets liefdadigheid doen, of goeie daak doen, soos hulle geen komberse vir die armes, dan sit op die voorblad van die Koran, van die plaaslike Koran. En waar die oorhandiging nou plaasvind, en al die type goeders, ne. Want hulle glo, dat hulle moet liefdadigheid bewys om die ewige lewe te beerwe. Hulle glo, dat dit moet, mense moet hulle eer vir hulle dade, vir hulle goeie werke, sodat hulle die ewige lewe kan beerwe. Dit gaan regtig teen die grein van Godse gees. Daai is die antichrist gees. Dis die antichrist gees. Die antichrist gees, daai attitude wat hy het, om die selfverryking, die selfe, waar kry ons dit? Esegiel, gaan ons na die, saam met my in die boek van Esegiel toe. Esegiel hoofstuk 28. Kom ons gaan kyk een bietjie, waar kom die type houding, die type gees van hoogmoed vandaan? En dit is een vorm van hoogmoed. Nou kom ons lees daar so van vers 13, luister al baie mooi. Jy was in Eden, die tuin van God, allerhande edelgesteentes was jou bedekking, karneol, topaas en jaspis, kristaliet, onyx, sardoniks en safier, karbonkel en smarag, en van goud was die werk van jou kassies en die groewe aan jou. Op die dag toe jy geskape is, is hulle berei. Jy was 'n gerub met uitgespreide vlerke wat beskut. Ek het jou gestel op 'n heilige berg. 'N God was jy. Jy het gewandel tussen vierige gesteentes. Van wie praat hy? Hy praat van die duivel. Hy praat van Lucifer. Jy was volkome in jou wee, van die dag af dat jy geskape is, totdat daar ongeregtigheid in jou gevind is. Weens die grootheid van jou koophandel, het hulle jou binneste met geweld gevul. En jy het gesondig, daarom het ek jou as onheilige van die Godeberg afgedrywe. En ek het tussen vierige gesteentes uit vernietig, o Gerub wat beskut. Hoor al, hoogmoedig het jou hart geword, oor jou skoonheid. Jy het jou wysheid verderwe, weens jou glans. Ek het jou op die grond gewerp, ek het jou oorgegee voor die aangesig van konings, dat hulle op jou neer kan sien. Waarom het die duivel geword? Deur hoogmoed, deur sy eie beeld te wil blaas, deur daai punt van om sy grootheid, sy koophandel, vir mense te wys. Wat sê, wanneer jy dan liefdadigheid bewys, dieselfde met wanneer jy na God toe kom, ek wil dit 'n bietjie vergeestelik in vir jou sê, wanneer jy die Here nader in aanbidding, want vanavond wil ek praat eintlik uitsluitlik oor aanbidding, oor dien van die Here. Wanneer jy die Here wil dien, moet jy dit doen met 'n nederige hart. Wanneer jy God wil tevrede stel, moet dit uit 'n perspektief en uit 'n beeld wees van nederigheid, van submittance, met 'n opregte hart.
Hij zei, wanneer je dan liefdadigheid bewys, moenie trompet voor jou blaas, soos die geveinstes in die sinagoges en op die straat te doen nie. Waarvan praat hy van die sinagoges van die geveinstes? Wat het hulle gedoen? Precies wat ik nou verduidelik het, wat islam doen. Om hulle beeld te blaas. As jy gaan kyk, as jy bietjie gaan kyk van die jode ook, doen het ook. Hierdie wat so geregverdig is. Die ou wat die meeste, wat die grootste offer aan die tempel gegee het, hy was beskou as die heiligste man. Want hoe groter die offer, hoe heiliger die man. Jy weet? En die ding, en as hulle geloop het, as hulle so gebid het, hy so op die straat toe gaan staan en bid het, en hande op heeft, juist om hierby, hoe hierdie is heilige man. Jy weet, maar in die meantime, kyk soos met, ding wat op my laaste gesien, die rykman, die selle beginsel. Die rykman het weelder geleef, het purper en fijn, hy was hierdie, hy daar, en het gaan nie oor rykdom nie, hierdie gaan nie oor dit nie, het gaan oor die attitude, het gaan oor die houding wat jy in die lewe het. Is jy baie godsdienstig, en dis waar die godsdienstgees inkom. Die godsdienstgees, wat is dit? Dit is die gees wat mense drijf, wat ek in baie mense teekom. Die holier than thou attitude. My kerk is reg, en as jy nie, submit onder my kerk nie, en as jy nie die Here dien op hierdie manier nie, daar is die godsdienstgees. As jy nie in hierdie, as jy gedoop word, in gehoorsaamheid in Jesus Christus, sny ons jou af van hierdie kerk af. Want dis 'n klap in Godse gesig, wat jy vir hom gee, om weer gedoop te wil word. Want jy is mos gedoop toe jy 'n babietjie was. Jy sien, dis hierdie geveinste. Wat 'n beeld dra ek uit? Hoe dien ek die Here? Doen ek dit met opregte hart, of doen ek dit ook maar net met my spraak, met my... Dis hartseer, ons, rarig, dit, as ek sien wat in die wereld aangaan, dit is siek verby. En dit gaan teen die woord van die Here. Hierdie wat ek van ons sê, as jy liefdadig op die wijs, selfs as jy God wil dien, daai liefdadig, kom ons trek het neer, ons vergees op die, as ek die Here wil dien, laat jy linkerhand nie weet dat jy regterhand doen nie. Selfs al wil jy die Here dien. Die beginsel is, Here, al wat ek is, is net genade. Alles wat ek het, is net geleen. Sodat die liefdadigheid in die verborgen kan wees. En jou vader wat in die verborgen is sien, hy sal jou in die openbaar vergelde. En dat is een baie interessante ding van my van Jesus. Toe Jesus gaan bid het. Ek wil graag vir julle vra, en ek het al vir julle gevra, julle wat in die antwoord ken, maar nou nie die antwoord gee nie. Maar vir julle wat het al kan nie weet nie. Vir hoeveel siekes het Jesus in die Bybel voor gebid? Wie sê 1000? Meer as 1000, 10000. Ontelbaar, wie sê ontelbaar? Jesus het nie vir een sieke gebid nie. Nie vir een nie. Gaan kyk 'n bietjie. Want wat het Jesus gedoen? Hierdie beginsel, hoor dat, en hierdie is Jesus se woorde. Sy disippels kom by hom, Here, leer ons bid. En hierdie is die aanloop tot daai gesprek wat hy met hulle gehad het. En hy sê vir hulle, pas op dat julle liefdadigheid nie vir die mense bewys om deur hulle gesien te word nie. Kom ons trek hier na Jesus se bediening toe. Het hy wonderwerke in openbaar gedoen net om deur die mense gesien te word? Nee. Hy het hoeveel keer vir hulle gesê, moenie gaan vertel nie. Bly stil. Né? Kyk Jesus se gesindheid. Hy gaan die tweede en hy sê vir hulle, wanneer jy dan liefdadigheid bewys, moenie 'n trompet vir jou blaas, soos die geveinstes en die sondaars. Weet jy wat Jesus kon hy fariseers, kon hy gevat het, en hy kon sieks laf, met hulle geloop het, vir hulle sê, ek is die Messias, ek is die Seun van God, ek is God self. Hy kon het gedoen het. Wys my een plek in die evangelies, waar Jesus gesê het, fisies gesê het, ek is God. Hy, wie in die gedaante van God gekom het, het het geen roof geag om aan God gelijkvormig te wees nie, maar hy het die vorm van 'n dienskneg aangeneem. Nederigheid. Hy het homself nie daai ding verhoog nie. En hy gaan verder en hy sê, as jy dan liefdadig op die wijs, laat jy linkerhand nie weet wat jy regterhand doen nie. Hoorde wat sê, so die liefdadigheid in die verborgene kan wees, so die vader wat in die verborgene sien, hy sal jou in die openbaar vergelde. Nou ek wil hierby vanavond opleid na die term, hy sal jou in die openbaar vergelde.
Kom eens praat een beetje oor Jesus' gebedslewe. Kom eens kijken een beetje hoe Jesus gebed. Wie kan voor mij gesê, hoe het Jesus, kijk ons weet, Jesus het gebed en hy het baie gebed. Maar wat het uitgestaan van Jesus' gebedslewe? Hoeveel keer het hy alleen gaan bid? En hy sê, hy het alleen te die berg opgegaan. En hy het alleen gaan bid. Weet julle wat, Jesus het die een aand in Jerusalem deur nag nie. Nie een aand nie, ga lees in die Bijbel. En sy hele bediening, was, het hy elke keer voor son onder, het hy Jerusalem verlaat. En hy het buitenkant die stad gaan blij, en hy het buitenkant die stad gaan bid. Die enigste aand dat hy in Jerusalem was, was die aand toe hy gevangen geneem was. Waar hy daai aand ook deurgebid het, maar die beginsel was niet. Hy het elke keer gaan bid, hy het afgesonder. Hy het een kant gegaan, homself afgesonder. En dan het hy deernag gebid, of hy, en hy het in die verborgen gebid. Weet je wat het hy gedoen? Hy het in die verborgene gaan bid, dan het die Heere om die volgende dag in die openbaar vergeld. Die Geest van God het dan in die openbaar mense aangeraak. En die kracht van God het dan in die openbaar beweeg. Hy het nie nodig gehad om een beeld te blaas nie. Hy het nie nodig om te gaan nie. God self het om verheerlik. God self het die werke deur om vermag en om verhoog. Omdat hy nederig was. Omdat hy nederig was. Nou kom hy, gaan hy verder. Hy sê, en wanneer jy bid, kyk in vers 5, hier kom hy nou by die beginsel. Wanneer jy bid, moet jy nie wees soos die geveinstes nie. Dit is een probleem in vandag se gebedslewe van baie mense. Hulle wil God voorskryf. Kom ons gaan kyk een bietjie in baie mense se gebedslewens. Here, as jy nie vir my, ek gaan nou dit nou kras stel, gaan dit op baie kras manier stel, nie allemaal is so kras nie, maar dit kom op dieselfde konsep neer. Here, as jy vir my dit en dit en dit en dit en dit doen, dan sal ek jy dien. Ek sê dit op een kras manier. Here, sal jy vir my hierdie saak so oplos, en hierdie ding vir my so kom oplos. Here, hierdie ding like ek nie in die plek hier nie. Here, kan jy vir my hierdie ding hier wegvat, en vir my daai ding eerder so doen. Here, kan jy vir my eerder hierdie oplossing so bewerkstellig, dat die uitkomst eerder so en so en so sal wees. Kom ons wees nou eerlik. Ek gaan vir jou sê, 90% van mense, se geval, se gebedslewe, skryf hulle God voor. En wat is dit eintlik as geveinsdheid? Wie is die maaksel om vir die maker te sê, maak so? En die vraag is net, en dan gaan kyk ek eens vir baie mense se gebedslewe, waarom antwoord die Here baie mense se gebede nie? Kom ons gaan kyk een bietjie met die houding waarmee jy God nader. Kom ons gaan kyk met die doel en die hele pakket en die hele attitude waarom jy in gebed tree. En dan kan ons dalk die antwoord kry, hoekom antwoord God gebede nie. Dit gaan nie oor wat die woordjies ek sê nie, oor wat die gebedjie ek opsê nie. Dit gaan oor die gesindheid waarmee ek God nader. Want baie mense sal God nader, en ek het al baie keer gesê, dit is een baie groot probleem, want baie mense is gebedslewens, behels hulle gebed, net dankie sê en vra vir goed. Dit is feite. Dankie sê en vra. Here, dankie vir dit, dankie vir dit, dankie vir dit, dankie vir dit. Here, sal u vir ons dit doen, sal u ons nou so doen, Here, sal u vir ons hierdie ding bewerk. Vanaand gaan ek baie ster. Here, sal u vir ons dit so doen, Here, sal u ons hier so bewaar, Here, sal u vir ons dit doen so, Here, sal u vir my hierdie saak so oplos kom. Kan ek weer sê, 90% van mense se gebedslewe lyk so. En nou gaan ek 'n kras ding sê, wat sê Jesus? Wanneer jy in gebed tree, moenie soos die geveinstes bid nie. Kyk, ons moet dankie sê. Ons kan die Here vra vir goed. Maar dit is nie die motief van ons gebed nie. Die oomblik wanneer dit die drijver en die motief agter jou gebed word, dan het jy 'n kragtelose gebed. Nou kom Jesus en hy leer sy disciples. Ek het al baie keer gesê, Here, ek het begeer. Ek begeer so, om te kon gehoor het hoe het Jesus gebid. Ek ben, kyk, hierdie jode, die Jew boys, hulle weet hoe om te bid. Hulle word geleer van so klein af. Wat sê die Torah? En hulle leer om te bid. En ek meen, as een jood, vir 'n ander jood vra, leer my bid. Dan moet jy weet,
daar was iets in Jezus' gebedslewe wat anderster was als al die ander. Wat was dit gewees? En hier gee Jezus vir ons die recept. Hier sê vir ons, dis my gebedslewe. Dis wat ek doen. Hulle vra, meester, leer ons bid. Hier gee jy dit vir hulle. Nou, as ek nou hierdie goeders gaan kyk en dink op myself, Here, as dit is hoe u dit gedoen het, dan behoort dit seker die manier te wees wat ek ook hoef te bid. Dan sal daai gebed ook God behaag. En onthou wat ek vanoggend gesê het van die Heilige Gees, wat saam met ons intree, met onuitspreeklike sigting, want ons weet nie reg wat om te bid nie. Maar die Heilige Gees tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge. Nou kom hy hier so en hy sê, wanneer jy bid, moet jy nie wees soos die geveinstes nie. Want hulle hou daarvan om in die sinagoges en op die hoeke van die strate te staan en bid, om deur die mense gesien te word. Voorwaar ek sê vir julle, hulle het hulle loon klaar weg. Hulle het hulle loon klaar weg. Nou hoor my mooi, dit gaan nie oor die type, nou dink mense, oeh, ek moet nou hierdie hoogdraaf in een gebed bid. Ek het al baie mense gekry, kyk, hy klink soos, dus as hy uitstap by die kerk, is het effen en zeven, dan vanavond is het, o God van Abraham, Isaac en Jacob, en jy weet, dan denk ek myself, waar val jy uit? Jy weet, dit is nie nodig om so te bid nie. God soek jou hart. As jy jou hart, en ek gee julle vir die uiting van die saak nou al in die begin, as jy jou hart op jou hande na die Here te kan bring in gebed, sal dit die volkome gebed wees. Weet wat ek sê? As jy jou hart in jou hande na die Here te kan bring en sê, Here, dis my hart. Dis die volkome gebed. Maar wat doen baie mense? Dankie sê en vra. En skryf die Here voor. Ok, kom ons gaan verder. Hy sê, as jy bid, verwaar ek sê vir julle dat hulle loon weg het, vers 6, maar jy, wanneer jy bid, gaan in jou binnenkamer. So in die eerste plek, daar sê hy vir ons, wat sê hy? Raak stil voor die Here. Wat sê die woord vir ons? Wees stil en weet dat ek God is. Be still and know that I am God. Word stil voor die Here. In die eerste plek is daai stil word, beteken, en gaan in jou binnenkamer, beteken Here, ek moet submit. Ek moet submit. Ek kom met 'n nederige hart. Ek kom met 'n hart om te besef, maar Here, die skepsel kom na die skepper toe. En wanneer ek daai mentaliteit het, dat die skepsel met die skepper kan praat, dan verander bietjie iets in my manier hoe ek praat. Weet julle, dit is my baie mooi van die boek van Esther. Gaan let een bietjie op na Esther. Sy is getroud met koning Ahasveros. Hy was heiden koning gewees. Heiden koning. Esther was een Hebreeuwse meisie gewees. Sy die ware God van die hemel en aarde aanbid. Sy was God se letterlik oogappeltjie vir die Here. Nou, as ek het so kan noem. Maar gaan let een bietjie op Esther. Hoe het sy met die koning gepraat? As sy met koning is, haar eie man, sy is getrouwd met hom. Maar let op, hoe sy met hom gepraat het. Let op met die houding, met die nederigheid, waarmee sy hom genader het. En die koning het haar gehoor. En die koning het aan haar genade gegee. Waarom? Oor die manier wat sy hom genader het, met 'n opregte hart. Nie uit eie wysheid nie. Gaan kyk sy vrou Vasti. Ek gaan nie nou oor Esther praat nie, maar ek wil gaan kyk. Maar gaan kyk koningin Vasti. Hoekom is Vasti se koningskap van haar ontneem? Die koning sê vir haar, gee vir haar opdrag, kom. En sy sê, ek gaan nie. Ek gaan myself nie verneder, omdat jy is gesyp, jy is dronk. Dit is nou my vertaling. Jy is gesyp, jy is dronk. Moet nie vir my kon sê, ek moet daar kom staan en die hele vermaak nie. Ek is nie 'n afshow pop nie. Houding. Was hy, kom ons gaan dit so stel. Geen vrou wil voor 'n dronk man gaan staan en haarself belaglik maak nie. Dis obviously, né? Ek meen kom ons gee 'n bietjie vir Vasti the benefit of the doubt. Maar die beginsel is net hy is nog steeds die koning. En weet jy wat, baie mense vandag se tyd as hulle van met die Here praat, het 'n hele wanpersepsie wie God is. Daar word vandag in die wêreld 'n gospel gepreek
dat, en onder andere oor die fliek van The Shack, bijvoorbeeld, gaan ek daar noem, wat hulle praat van papa, of die ou baas daarboe, dat die ding grief my, of, daar word die ding, die beeld, word voorgeskryf van God, ach, kom sit hier op papa's skoot, dat ek jou wangetjie kan knyp, kyk hoe kyk sy vir my, ne, jy praat van die God van die heelal, jy praat van die skepper, jy praat van die koning van alle konings. Ek wil jy eigenlijk vraag, wat se gesag het jy, actually, vir die koning met die houding? Ek wil vir jy sê, weet jy wat doen jy? Jy maak om een dienskneg van jou. Precies wat die geveinstes gedoen het. Jy maak van God een dienskneg van jou. En op einde van die dag, dis ook om God die gebede verhoor nie. Jesus sê, gaan in jou binnenkamer, sluit jou deur. Wat bedoel jy met sluit jou deur? Luister jy so sonder jou af. Vergeet van die wereld, leer die dinge van die wereld af. Leer die dinge van die wereld af. Wanneer jy na God toe nader, moet jy weet, jy nader nou die koning van alle konings. Hoor het sê, en jou vader wat in die verborgene sien, kyk, hy praat van een attitudes verandering. En hy sê, en jou vader wat in die verborgene sien, sal jou in die openbaar vergelde. Precies wat in Jesus sy bediening was. Jesus het geweet dat God die koning is. Wat sê ook vir ons in die selle gedeelte, en dan gaan we een bykie skiep aan die einde toe. En wat is die tweede laaste vers van Matteus 6? Kijk al vers 33. Soek eerst die koninkryk van God en sy gerechtigheid en al die dinge sal vir julle bygevoeg word. So wat sê daarby? Wanneer God die koning is van jou leven, sal al die dinge vir jou bygevoeg word. Nou gaan hy verder, hy sê, en as jy bid, gebruik nie een ydele herhaling van woorde. Nou hier kom baie mense sê, as jy nou vir een ding gebid het, mag jy nou nie weer al verbid nie, want dan is het toon het nou jou ongeloof. Nee, dis nie wat die tekst sê nie. Hy praat van een ydele. As Jesus gesê het, as jy bid, gebruik nie herhaling van woorde. As hy dit gesê, dan beteken het, jy mag nie twee keer gebid het nie. Maar hy definieer hier. Hy sê, as jy bid, gebruik nie een ydele herhaling van woorde nie. Wat is een ydele herhaling van woorde? Wanneer ek iets bid, en ek bedoel het nie eers nie. Wanneer ek iets bid, en ek bid het maar net omdat bid is. Wanneer ek, wat ek net gesê het, van ek, as ek met my hart op my hande na die Here toe kom, wanneer ek eigenlijk net bid en net om dat bid is, dis waar hy van praat, moet nie een ydele herhaling van woorde gebruik soos die heidene nie, want hulle dink dat hulle dier hulle baie woorde verhoor sal word. Jy sien, want wat het hulle gedoen? Hulle kan hierdie ritueel opsit, hulle kan hierdie show opsit, hulle kan hierdie, maar in die meantime, hulle het nooit gesubmit. Gaan kyk die attitude waarvan Jesus die hele tijd praat. Hulle het nooit gesubmit onder die koningskap van God nie. Vers 8, moet dan nie soos hulle word nie, want julle vader weet wat julle nodig het voordat julle hom vra. Hoor jy wat hy sê? Die Here weet wat jy hom wou gevra het. Soos daai probleem wat jy het, kom, ek gaan vir jou gesê vir die mense wat sê, mag jy weer bid oor een saak nie. Hoeveel keer het Jesus gebid oor die selle saak? Dink jy die tyd nog van gesê, maar nie? Paulus self sê, ek het 3 maal die Here gebid oor die doring in my vlees. Dit sê nie, jy mag nie herhaaldelik bid vir die selle saak nie. Jy bid, wat sê die woord vir julle? Bid, hou aan bid, tot die antwoord kom. Herinner God aan sy beloftes, ja. Bou aan bid, hou druk deur. Waar hierdie gaan er wanneer ek gebed minag. Wanneer ek gebed eintlik afjak of aframmel. Wanneer uit gewoonte uit. Net een dingetjie opsê. Een rympie opsê. Wanneer ek maar net die algemene gebed doen, maar net omdat die gebed een gebed is. Omdat ek maar net voel is my plig om te bid. Dis nie gebed nie. Gebed in die eerste plek is een plek waar ek met my hart na God toe kan kom. Gebed is een plek waar ek in communicatie kan wees met die skepper van die heelal. Kan jy sien eigenlijk in vandagse tyd, kom ons trek in die heer in vandagse tyd, selfs miskien ook in jou eie leven, en ek oordeel jy, ek probeer vanavond vir hierdie goed uitwys, maar ga kyk een bykie selfs, hoeveel mense vandag bid nog so?
ek sê dit dan nie, dis verkeerd om in jou kar te sit en bid, as jy nou daar sit of by die werk as jy besig is om, dis reg, jy kan so bid. Hierdie praat van een spesifieke gebed. Hierdie praat van wanneer jy God se aangesig soek. So moet jylle dan bid. En hierdie is nie die gebed wat ons moet bid nie, dis die formule, die raamwerk waar volgens ons moet bid. Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Onse Vader wat in die hemel is. Hoor mooi, onse Vader. Jy moet eerst besef, jy staan met God in een verhouding. Dit is jou Vader met wie jy praat. Dit is jou God, dit is jou Skepper. Dit is nie net een God nie. Dit is die God van jou lewe. Dit is die een wat jou in die lewe gebring het. Nie die dokter of jou ma of jou pa nie. Dit is die God wat die lewe in jou geblaas het deur sy gees. Dit is die God wat jou gered het, dit is die God wat sy seun vir jou gestuur het. Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Dit is die doel van gebed. Laat u naam geheilig word. Die hele doel van gebed is om God te verheerlik. Die hele doel van gebed is om God se naam groot te maak. Gaan kyk 'n bietjie na Jesus. Jou Vader wat in die verborgene sien, sal jou nie openbaar vergelde. Want wie is die een, wie die wonderwerke gedoen het? Die Gees van God wat deur hom gewerk het. Onthou, Jesus was volkome mens op hierdie aarde. Hy was totaal en al afhanklik van die Heilige Gees. Jesus sou nie een wonderwerk kon doen, as hy nie die Heilige Gees in hom gehad het nie. Hy was volkome mens. Hy het gebloei, hy het seer gehad, hy het honger geword. Hy het homself, gaan lees in die woord van die Here, sê vir ons, hy het homself die Godheid ontneem, hy het terzijde gestel. Dit sou nie vir hom verkeerd geweest om aan God gelijkvormig te wees nie, maar hy het die beeld van die dienskneg aangeneem, hy het dit afgelê, en hy het gesê, ek word soos jy. En hy was totaal en onafhankelijk van die Heilige Gees, en hier is een konsep wat baie mense nie snap nie. Hy het geweet waar sy krag vandaan kom, hy het geweet wie hy moet aanbid. Laat u naam geheilig word. Ek wil jou vra, jou gebed, jou gebedslewe, gaan het oor Godse koninkryk? Gaan het oor God verheerliking? Gaan het oor Godse wil in jou lewe? Gaan het oor Godse wil op die aarde? Gaan het oor die verheerliking en die grootmaking van God? Of gaan het ook maar net om te vra, voor te skryf en dankie te sê? Die eie ek. Kan jy sien die groot verskil in attitudes verskuiwing waar ek eintlik vanaand praat? Die een gaan oor die eie ek. En die ander gaan oor God. Laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Nou hier, koninkryk hierso, praat hy van twee verskillende koninkryke. Die eerste koninkryk praat hy van Basilea, die koninkryk, die heerskappy van God in jou lewe. Waar jy, soos wat hy in Matteus 6 vers 33 sê, soek eerst die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Hier kom en hy sê, laat u koninkryk kom, Here. Eerstens, laat u heerskappy in my lewe heers. Ek submit onder u regering. Ek submit onder u godheid. Ek submit onder u woord. Ek submit onder u leiding. Dit wat u leer, dit wat u woord sê, dis wat ek gaan doen. Dis wat ek gaan leef. Laat u koninkryk in my lewe tot stand kom, laat die koninkryk in my lewe heers. Want wat is die belofte van dit, wanneer God se koninkryk in jou heers, God se heerskappy? Die woordjie koninkryk is die woord heerskappy. Die Griekse woord is die woord basileia, wat beteken die heerskappy, the ruling, the authority of God. Wat gaan die uiteinde van die saak wees, wanneer God jou lewe regeer? Dan sê hy, soek eerst die koninkryk van God en sy geregtigheid, al die ander dinge wat jy gevra het, sal vir jou bygevoeg word. Want jy sal nie buiten kan die wil van God beweeg nie. En God antwoord gebed ooreenkomstig sy wil. So hoekom word baie mense gebed nie beantwoord nie? Bid jy regtig volgens God se wil? Is jy regtig binne in God se wil? Nou gaan hy verder. Laat die koninkryk kom. Nou, hierdie koninkryk spreek ook van die toekomstige koninkryk van Jesus Christus. Daar gaan 'n koninkrykstydperk aanbreek waar Jesus Christus op hierdie aarde gaan regeer as koning. En dis in die 1000 jaar vrederyk. Waar hy as koning gaan regeer.
En wat sê hy so, Vader, laat u koninkryk kom, wat u plan vir hierdie aarde, wat u gehad het om die mensdom te red, deur Jesus Christus, deur die evangelie, Here, laat dit tot stand kom. Here, ons sien uit na u koms, ons sien uit na u wat ons gaan kom haal, ons sien uit na hierdie koninkryk. Here, ons bid, laat daai koninkryk gou kom, want in daai koninkryk gaan daar geen sonde wees nie. Gaan daar geen misleiding wees nie. In daai koninkryk gaan Jesus die koning wees. In daai koninkryk gaan hy die authority wees. Hy gaan die een wees wat gaan roel. Kan julle dit imagine? Kan jy jouself 'n wêreld voorstel waar Jesus die koning is? Wat het hy vir Pilatus gesê? My koninkryk is nie van hierdie wêreld nie. Want Pilatus kon dit nie verstaan het nie. Hulle kon dit nie verstaan het wat Jesus daarby bedoel het nie. Maar daar gaan hulle kyk daar kom en dit is met die bruilof van die lam waar Jesus die koningskap gelees in Openbaring 5 Openbaring 1 vers 5 en vers 6 wat hy daarvan praat. Hy sê hy het die koningskap van die aarde aanvaar. Waar hy die koning gaan kom wees. Kan jy jouself daai wêreld voorstel? Dis waarna ons uitsien. Dis 'n belofte vir ons, vir elke kind van God. Ons gaan eendag by die Jesus wees en ons in die woord van die Here sê vir hom ons gaan saam met hom heers. Ons gaan saam met hom roel. Wow. Wow. Kan jy jouself, ons kan in hierdie wêreld dit eers indink nie. Kan jy vir jou verstaan wat bid jy as jy vir die Here sê, Here, laat daai koninkryk kom? Nou wil ek jou vra, wat moet jou houding wees as jy daai koninkryk verwag? Wat moet jou verhouding met die Here wees as jy daai koninkryk verwag? Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied. Kom ek gaan vir jou sê so ver wat ons al gelees het van die Onse Vader. Hoeveel gaan oor jou en hoeveel gaan oor God? Laat u wil geskied. Here, wat is u wil in my lewe? Wat is u wil? Wat, Here, wat wil u my leer deur hierdie beproewing waardeur ek gaan? Here, wat wil u my leer deur hierdie situasie? Here, wat wil u my leer deur hierdie stryd waardeur ek gaan? Here, wat wil u my leer? Here, wat wil u hê moet ek vir u doen? Here, hoe wil u hê moet ek verander? Wat in my lewe moet ek verander om meer en meer soos u te wees? Here, wat is u wil in my lewe? En ons bid baie maal, Here, wat is u wil? En baie mense wonder, wat is die wil van die Here? Wat sê die woord van die Here vir ons? Dit is die wil van God, julle heiligmaking. Weet jy wat is God se wil vir jou? Hy wil vir jou die ewige lewe gee. God se wil vir jou is dat jy die prys beerwe. Dis God se wil vir jou lewe. Here, wat is u wil rondom my wandeling elke dag? Hoe wil u hê moet ek my werksmense hanteer? Moet ek my kollegas hanteer? Moet ek my situasies hanteer? Laat u koninkryk kom, laat u wil geskied. Hoor nou hier, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Hoor wat sê jy? Hoor wat sê jy? God is die koning van die heelal. In die hemel val die engele voor sy troon en dan bid hom heilig, heilig, heilig. En jy sê, Here, wat is u wil? Laat u wil geskied. Soos in die hemel. Kan jy jouself imagine hoe is God se wil in die hemel? Hoe is die aanbidding van God in die hemel? Kan jy vir jouself imagine hoe is die gehoorsaamheid aan God in die hemel? Waar daar geen sonde is nie. Waar daar geen misleiding is. En dan bid jy en jy sê, soos wat het in die hemel is, Here, so wil ek het ook in my hart, in my lewe op hierdie aarde hê. Jy bid vir die wil van God, vir die openbaring van God in jou lewe. Here, soos wat het in die hemel is, Here, so wil my verhouding ook met u wees. Ja, ja, ja. Ek wil net hierso stop en wat gou sê, hoeveel mense se gebedslewe is totally nie naby hierdie nie. Kan jy vandag sê om te sê, maar ek dien die Here soos wat het in die hemel is? Dan wil jy enig hemel toe gaan. Wat jy gaan doen? Koekies bak. As jy dit eers op die aarde kan doen nie, hoe wil jy dit enig in die hemel doen? Kan jy die mentaliteit kry? Hoe wil jy God dien enig in die hemel? As jy dit nie eens op die aarde kan doen nie. Baie mense sê vir my, ek sal my lewe gee vir Jesus. Dan sê ek vir hulle, okay, jy is bereid om vir hom te sterf, maar hoe wil jy vir hom lewe nie? Kom ons gooi net 'n bietjie die bal anders om.
Laat die koninkryk kom, soos in die hemel. Laat die wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. As jy regtig bereid, en hy sê, laat die wil geskied, net soos wat het in die hemel is, so ook op die aarde. Is jy werkelijk bereid om die pad te stap, dat God sy wil in jou leven kan openbaar maak? Dat God sy wil in jou leven kan geskied? Weet jy hoeveel mense kom met God in rebellie, oor dinge in hulle leven? Omdat dinge in hulle leven nie loop, so wat hulle wil het moet loop nie. En God wat die hele tyd deure toemaak, en die Here wat die hele tyd moet guide, en die Here wat die hele tyd moet, wat is wat die woord van die Here sê, betuchtig. Nou hoe tuchtig die Here ons? Deur beproeving, hy leer ons. Hy straf ons nie, hy tuchtig ons, hy leer ons. Maar wat gebeur? Dan raak mense rebels teen God. Maar dan wil jy bid, soos in die hemel, so ook op die aarde. Jy sien, hoekom laat God die goeders toe? Juis om ons te laat groei. Juis om ons te leer, om ons nader te bring aan God. Dan gaan hy, dan kom die punt, gee ons vandag ons dagelikse brood. Weet jy wat, elke dag sorg vir homself. Ek het nou reg gedink gepost, die sê ek op Facebook, jy weet eers wat morgen gebeur nie. Lewe elke dag, asof het jou laaste dag is. Gee ons vandag ons dagelikse brood. Heer, maar wat wil die Heere eigenlijk hier vir ons sê? Gee ons vandag ons dagelikse brood. Is dat jy moet besef, God sorg vir jou. Hy sorg vir jou elke dag. En elke dag, sy voedsel, ek wil het nou eindelijk bykie vergeestelik. Nee, net fysische voedsel nie. Maar jou geestelike kracht, jou geestelike voedsel. God sal jou elke dag nieuwe kracht gee. Hy sal jou elke dag verdiewe. Hy sal jou elke dag weer optel. Heere, gee my vandag my dagelikse brood. Heere, dit wat my toekom. Heere, dit wat ek nodig het van u, om staande kan bly in hierdie pad wat ek stap. Heere, dit wat ek nodig het, om in u te kan groei. Dit wat ek nodig het. Heere, as het leiding is dier die Heilige Gees wat ek nodig het vandag, Heere, stuur my vandag my dagelikse brood. Stuur my vandag my dagelikse leiding dier die Gees. Ek hoop het maak sens wat ek probeer sê hierby. Elke dag, ons sing hy liekie, wil het ons altyd hy liekie gesing, one day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking of you, teach me today, to do, wat gaan nou, maar in geval, jylle, of show me the way, whatever, maar dis hoe hy gaan, one day at a time. Heere, ek wil u dien, dag vir dag, gee my vandag my dagelikse brood, Heere, dit wat ek nodig het, om staande te kan bly in die koninkryk. Heere, dit wat, Heere, as ek vandag dier beproeving gaan, gee vandag my dagelikse brood. Wat is dit? Krag dier die Heilige Gees. Dis nie net jou fysische brood nie. Dit gaan ook oor jou afhanklikheid van Godse Gees. Soos, gee ons vandag ons dagelikse brood, en vergeef ons skulde. Jy sien, wanneer ek eers besef, maar luister hier so, maak die saak wat ek doen nie, ek is mens, derms en pens. Ek is afhankelijk van genade. Ek is afhankelijk van dit wat Christus aan die kruis gedoen het. Vergewe ons skulde. Demonstreer ek ook my geloof en my vertroue in dit wat Christus aan die kruis gedoen het. En ek oefen my geloof in dit wat, hoor my mooi, wat hy aan die kruis volbring het. En wat het hy aan die kruis volbring? Hy het ons sonde vergewe. Hy het ons in geregtigheid met God gebring. Hy het vir ons krankheid gesterwe. Hy het vir ons versoening gebring. Jou antwoord op gebed lê in wat Christus aan die kruis gedoen het. Dis die hele punt. Vergewe ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Jy weet jy wat, jy kan nie net wil ontvang nie. Dit gaan ook nie net hier so net oor sondebelydenis nie. Jy kan ook nie net ontvang en nie gee nie. Jy kan nie vergifnis ontvang en nie vergifnis gee nie. Jy kan nie van God verwag om in jou behoefte te voorsien as jy 'n toehand het nie. Hoor jy wat ek sê? Net soos wat ek my skuld aan vergewe, Heere, net soos wat ek ook liefdadigheid kan bewys, Heere, so doen jy ook aan my. Heere, net, dis een pad wat ek saam met die Heere stap. Soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Hoe vergewe jy? Heere, hoe die Heere my vergewe? Weet jy wat?
Al was ek so rooi soos skarlak en ek my gewasse wit soos sneeu soos wol. Wie kan veroordeling inbring teen hulle wie in Christus is nie? Niemand. Niemand kan veroordeling inbring teen hulle wie in Christus is nie. Nou wil ek jou vra, waarom wil jy veroordeling inbring in mense se lewens? Waarom wil jy mense te nakom, mense afbreek, mense seermaak, terwyl jy bid? Here, vergewe my so. Here, voorsien in my behoeftes so. Maar ek kan dit nie teenoor 'n ander doen nie. Kan jy sien, hierdie gaan baie meer as net 'n gebedjie. Dis lewensbeginsels. En lei ons nie in versoeking nie. Nou, hierdie is 'n vraag wat ek baie kry by mense. Wat sê die Bybel nou hier? Sê dit nou, die Here stuur ons nou in versoekings in, gesin die Here wat ons versoeking beproef. Nee, die woord van die Here sê vir ons, dat God kan nie versoek word nie, en self versoek hy niemand nie. So dis nie wat die teksversie sê nie. Hierdie is het prachtig mooi beskrywend geskryf. Ons praat nie meer op hierdie manier nie. Maar eigenlijk wat hy hier sê, is iets wat, is een versoek wat jy aan die Here rig. En sê, Here, moet nie toelaat, dat ek in versoekings val nie. Moet nie toelaat, dat ek versoek word, bo die maat nie. Dat ek versoek word, waar ek die versoeking nie kan weerstaan nie. Here, moet nie die versoekings, want wat sê die woord vir die Here ons? Geen versoeking het ons aangeneem en aangegryp, en ons sal ook nie bo die maat, en bo ons eie maat, versoek word nie. So as daar een versoeking in my leven kom, moet ek weet, dat saam met daar die versoeking het God ook die uitkomst gegee, en die versoeking is nie groot vir my, om daarvoor te val nie, ek kan daar oorheers, en ek kan dit teenstaan, om rede God nie sal toelaat, dat ek bo my kragte versoek word nie. En dis wat hy hier sê, lei ons nie in versoeking nie. Here, moet asseblief nie toelaat, dat my voet struikel nie. Moet asseblief nie toelaat, dat ek bo die maat versoek word nie, dat ek in versoeking val. En wat gebeur as ek in versoeking val? Ek verraai en verloon basis vir Jesus. Dis wat hy hier bid. Lei ons in versoeking nie, hy sê, maar verlos ons van die bose. So Here, met die versoeking, verlos my daarvan. Neem die bose af en weg. Dis wat ek mos nou gesê het, God sal nie toelaat dat jy bo jou maat versoek word nie. Hy sal ook saam met die versoeking, of hy, as daar een versoeking in jou leven kom, sal hy ook die uitkoms gee. Wat sal die Heilige Gees, wat is dit, daar kom die Heilige Gees in jou werk. Kom, ek gaan nou een simpel voorbeeld vat, een simpel sonnetjie. Daar kom hierdie tannie, daar so op my screensaver opgespring. Een van die arm tannies, ne, wat ons verkleren moet insamel. Nou, spring sy daar op. Waar kom die Heilige Gees en hy sê vir my, moet nie na kyk nie, het is verkeerd. So saam met hom kom ook die uitkoms. Wat moet ek nou doen? Ek moet gehoorsaam wees aan die stem. En sê, wyk in Jesus naam. En ek change die screensaver. Maak het sens wat ek sê. Nou goed, want aan u behoort die koninkryk. Aha, hier kom het weer terug na wat toe. Die heerskappy van God in jou lewe. Aan u behoort die koninkryk. Here, ek behoort aan u. Ek is u kind. U koninkryksbeginsels is in my lewe en ek lewe volgens die koninkryksbeginsels. Aan u behoort die koninkryk. Here, u is die God van my lewe en ek het gesubmit. En ek kyk op na u toe. Want u is my koning. En hoe baie mense kan dit vanaand werklik sê, dat God werklik, werklik die koning van hulle lewe is. Want as ek kyk na die vrug van die gees in hulle lewe, dan getuig dit nie daarvan dat God jou koning is nie. Ouch. Party sê ouch, party sê amen. Maar ek dink die meeste mense gaan sê ouch. Aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Nou kom ons gaan kyk 'n bietjie na. Kyk ons na hierdie gebed wat Jesus sy disippels geleer het. Kan ek myself indink as Jesus in die aand afgesonder het op 'n berg
En hij bid volgens hierdie beginsels. Wow. Ek kan net nie imagine wat 'n powerful gebedslewe het hy gehad in verhouding het hy met God gehad nie. Dat was dit nie vir my verbasend, dat wanneer hy die volgende dag tussen dooies beweeg het, hulle opgewek word nie, met die spreek van die woord. Lazarus kom uit. Hy het nie vir Lazarus gebid nie. Hy het gebid, gaan lees hy gedeelte. Toe hy gebid, hy gesê, Vader, dankie dat jy my verhoor. En ek weet dat jy my altyd verhoor. Maar ek het dit gedoen ter wille van hulle. Lazarus kom uit. Hy het nie gaan hande oplê en hy het nie gaan ritueeltjies doen en gaan olietjies gooi en alre. Lazarus kom uit, hoekom? Want hy het geweet, God se koninkryk heers in sy lewe. En die Vader wat in die verborgene sien, het hom in die openbaar vergeld. Omdat hy die pad van God gestap het, omdat God die koning was in sy lewe. Sieke, staan op, neem op jou bed, loop. Ore, gaan oop, bam. Waarom? Want sy Vader wat in die verborgene sien, het hom in die openbaar vergelde. Jy sien, hy het die dag gestaan en die bidwerk gedoen nie. Dit was al reeds gedoen. Hy het die pad van God gestap. Hy het geleef. En dit is wat hy vir ons nagelaat en het gesê, groter dinge, as wat ek gedoen het, sal julle doen. Hè? Groter dinge, as wat ek gedoen het, sal julle doen. Want God stort sy gees oor julle uit. God gee sy gees, as die gees van hom wat Jesus uit die dode uit opgewek het, in jou woon. As hy die woord vind, is ons vir ewig lewe, maar die beginsel wat ek eintlik daarby wil maak is, as die gees van God in jou woon, as ons daai pad met jou stap, as God werklik die koning in my lewe is, wat sal onmoontlik wees? En dit gaan nie oor jou eie eer nie, dit gaan oor die beginsel van, God kan homself kan jou in die openbaar vergeld, wanneer ek in hom leef. Maak het sens. En dit is die geheim van manne, soos Smith Wigglesworth. Dit was die geheim van manne, soos A.A. Allen, William Branham, al die manne, die godsmanne, wat met God op pad gestap het. Gaan kyk vir Smith Wigglesworth. Gaan doen een studie oor sy goed, oor sy lewe. Dit is wat hulle krachtige manne van God gemaakt het. Dit is ook om hulle bedienings, powerful was, want God was die koning in hulle lewe, en hulle het God gaan soek, en God het hulle in die openbaar vergelde. Jy sien wat het gegaan oor Godse koninkryk, nie oor sy eie koninkryk nie. En het is hartseer om vandag te sê, in vandagse tyd, bou soveel mense, soveel kerke, soveel bedienings, hulle eie koninkryk nie. En een koninkryk wat in homself so verdeeld is, sal nie bly staan nie. Daar is slechts een koning. Daar is slechts een heerskappy. Daarom wil ek vir jou sê, as jy vanavond agterkom in jou lewe, ek het 'n ver paadjie om te stap. Prys die Here as jy dit vanavond besef. Prys die Here, want dis die eerste stap van nederigheid, om te besef, maar weet jy wat, ek het die Here nodig. Ek het nodig om die knie te buig, voor die koning van alle konings. Amen. Kom ons sluit af. Vader, ek wil u vanavond dankie sê vir hierdie woord, Here. Dankie dat ons uit hierdie woord kon leer vanavond, Vader. Dankie dat hierdie woord vir ons rema maak in ons harte, Here. Heilige Gees, ek wil u vanavond loof en ek wil u prys vir hierdie woord wat u vir ons gebreek het vanavond, Here. Seën het vanavond op ons harte. Nou, Heilige Gees, ek wil bid dat u die naprediker van hierdie woord sal wees. En Here, ek wil bid dat u koninkryk in elkeen van ons lewens sal kom. Dat die heerskappy in ons lewens sal wees, en dat ons hierdie pad in hierdie lewe sal lewe, volgens u woord en volgens u wil. Here, seën hierdie woorde vanavond op ons hart, Here, en leer ons hierdie beginsels, dat ons kan toepas, Vader. Lei ons deur die Heilige Gees, en ek bid dit vanavond in Jesus naam. Amen.